Welkom by vandag se sessie oor outer joins in SQL. In hierdie video gaan ons ondersoek hoe outer joins jou toelaat om verwante data van verskeie tabelle te kombineer terwyl jy steeds ongeëwenaarde rekords van een of albei kante behou. Ons gaan ook na die verskillende tipes kyk, left, right en full outer joins, en sien hoe elkeen werk deur middel van eenvoudige voorbeelde. Kom ons begin. Left outer join gee al die rekords van die linker tabel terug, selfs wanneer daar geen ooreenstemmende rye in die regter tabel is nie. Enige ongeëwenaarde rye van die regter tabel sal as nulwaardes verskyn. Byvoorbeeld, select werknemers, naam, departemente, departementnaam van werknemers links buiteste join departemente aan werknemers, departemente, departemente, departemente. Hierdie navraag verseker dat elke werknemer gelys word, selfs al is hulle nie aan 'n departement toegewys nie. Right outer join gee al die rekords van die regtertabel terug, selfs al is daar geen ooreenstemmings in die linkertabel nie. Enige ongeëwenaarde rye van die linkertabel verskyn as nulwaardes. Byvoorbeeld, select werknemers, naam, departemente, departementnaam van werknemers regter buiteste join departemente aan werknemers, departemente, departemente, departemente. Dit beteken dat elke departement in die resultate sal verskyn, selfs al is geen werknemers daaraan toegewys nie. 'N Volle outer join kombineer die resultate van beide linker en regter verbindings. Dit gee alle rekords van beide tabelle terug, pas hulle waar moontlik bymekaar en vul ongeëwenaarde waardes met nulle. Byvoorbeeld, kies A id, A waarde, B waarde van tabel A, A volle buiteste join tabel B aan A id B id. En dit sluit ons kyk na outer joins af. Onthou, alle outer joins behou ongeëwenaarde data, maar elke tipe dien 'n ander doel. Left outer joins bewaar alle rye van die linker tabel, right outer joins bewaar die van die regterkant en full outer joins gee jou 'n volledige prentjie van beide. Dankie vir die kyk en bly ingeskakel vir meer SQL tutoriale om jou datavaardighede te verskerp.